Welkom by die mosaïek oordenking. Ek wil vandag met jou gesels oor 'n belewenis wat Elia gehad het saam met God in sy proses op pad na 'n uh, gevoel dat hy weer genees sal wees. Ons lewende gebroke wêreld. Dit is inderdaad sodat ons as gelowiges glo dat God reeds alle kennis besit en dat daar geen be behoefte by God is om nog enigiets te leer nie. Ons as mens het egter voortdurend nodig om te groei in ons belewenis van ons tyd hier op aarde. Daarom moet ons aanne ontwikkel in die dimensies wat ons in ons lewe hier uitdaag. God kies intentioneel om die mens te skape met 'n fisiese liggaam as ook 'n emosionele belewenis, maar gee dan aan ons ook 'n deel van homself, sy gees. Lees saam met my uit die boek Konings Oor Profeet Elia se ontmoeting met God. Elia, hy het bang geword en terwille van sy lewe gevlug. Toe hy by Berseba en Juda kom, het hy sy slaaf daar agtergelaat. Hy het self egter 'n dagreis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê Nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beters, beter as my voorvaders nie. Toe gaan hy lê en hy het onder die besembos aan die slaap geraak. Toe hy hom weer kon kry, skud die engel hom en sê: "Word wakker. Eet." Toe hy opkyk, sien hy by sy kop roosterkoek wat op warm klippe gebak is en 'n kruik water. Hy het geet en gedrink en weer gaan lê. Die engele het te tweede keer aan hom geskud en gesê: "Word wakker. Eet, anders sal die pad vir jou te lank word." Toe staan hy op en hy eet en deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop tot by Horeb, die berg van God. Hy het in 'n grot ingegaan en die nag daar deurgebring. Toe hy die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê: Wat maak jy hier, Elia? Hy antwoord toe: Ek het my hart en siel gewy aan U, Saak Here, Almagtige God. Die Israeliete het die verbond met U verbreek. Hulle het U altare afgebreek en U profete doodgemaak. Net ek alleen het oorgebly, en hulle soek my om my om die lewe te brand. Maar Here sê vir hom: Kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here. Ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing. Maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur. Maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Toe Elia dit hoor, het hy sy gesig met sy mantel toegemaak en by die bek van die grot gaan staan. Toe hoor hy 'n stem wat vir hom sê: "Wat maak jy hier, Elia?" Uit hierdie skrifgedeelte sien ons dat God vir Elia op verskillende vlakke benader. God hoef tydens hierdie ontmoeting niks van Elia by te leer nie. Hy ken hom reeds volledig. Elia moet egter iets van God leer. Hy moet leer dat God nie is soos hy Elia gedink het nie. God is nie in die lavaai en die ooglopende nie. God is toe in die stilte en die sagtheid van 'n werklike ontmoeting. Wat gebeur met ons as mens wanneer ons die fisiese deel van ons bestaan of ontken of oorbeklemtoon? Indien ons as mens ons liggaam verwaarloos, word ons swak en ons word siek. Ons verloor ons veerkragtigheid en ons energie word laag. Ons perspektief op die totale lewe word negatief beïnvloed en ons toekomsvisie word negatief. In hierdie verwaarlosing verloor ons dan nie koneksie met God en dan verval ons in hopeloosheid. In hierdie tyd stel God voor dat Elia iets moet eet. Water moet drink en dan hy moet slaap voordat hy verder met hom werk. God tree tot Elia toe. Hy praat met hom en nooi hom uit om 'n verbintenis te maak. Maar eerstens werk God met sy liggaam. God stuur hierdeur tog 'n boodskap van 'n proses. Begin by die begin en werk dan na die doel wat toe wat jy uit sal bring. Maar geen proses na jy uit toe kan werk as ons nie na die fisiese behoeftes van ons liggame omsien nie ontkenning van ons liggaamlike behoeftes kaap die res van ons bestaan daarom is daar soms die nodigheid om medikasie te gebruik om realisties, realisties gesond te eet en te oefen en genoeg te slaap die teendeel is egter ook disfunksioneel Ons kan natuurlik soveel klem op die fisiese deel van ons lewe plaas dat ons nie by die res van die proses uitkom nie. Ons kan net al ons hoop op medikasie plaas om gesond te word of net dink om hard te oefen ons hele menswees gelukkig kan maak. Hierdie enkelvoudige benadering kan daartoe lei dat ons ongebalanseerd leef en moontlike verslawings kan ontwikkel. Ons leef dan primêr gefokus op die fisiese belewenis van hierdie lewe en ons misken of ons ontken of ons vervlak die emosionele of die geestelike dele van ons bestaan. Ons raak verslaaf aan kos, alkohol, seks of enige vorm van fisiese belewenis wat dan die primêre positiewe ervaring van hierdie lewe vir my moet bied. Naskien natuurlik geskied die vreugde in die volhoubaarheid van genot dan tekort en moet ek meer daarvan beleef om myself te veelheid genodelaarite te put. Hierdie sirkel van behoeftebevrediging skiet altyd tekort. Dit kan lei tot 'n onvervulde en 'n vervlakte belewenis van die lewe. God kies om in hierdie lewe vir ons liggaam te gee. Hy wil hê dat, dat ons ons liggaam met omsien, dat ons ons liggaam soos 'n tempel sal koppelpas, maar dat ons nie 'n afgod daarvan moet maak nie. Balans is hier voorvereiste wat daartoe sal lei dat jou leghaamlike belewenis van die lewe nooit die voorste sitplek van jou lewe permanent sal koop nie. Na Elia geëet en geslaap het, beweeg God verder met die proses. Hy nooi hom uit om te dink oor sy belewenis en sy verantwoordelikhede. Hy herinner hom aan sy talente en waaroor hy geroep is deur God. Rotmerk weer sy verbintenis met Elia vir hom duidelik. Kan ek jou dan vandag vra wat dit is wat God vir jou sê oor jou fisiese belewenis van jou lewe? Is daar 'n balans? Versorg jy jouself goed? Skeep jy jou liggaam af? Is daar iets wat jy weet jy lankal moes doen om hier gesond te leef met jou liggaam? Of is jy dalk so gefokus op wat met jou lyf gebeur dat jy nie by die res van jou bestaan uitkom hier op aarde nie? God roep ons tot verantwoordelike besluite oor ons fisiese bestaan. Hy verwag van ons om ons tempels te versorg en dan aan te beweeg na die heelheid wat uit liggaam, siel en gees bestaan. Kom ons bid saam. Almachtige Vader, dankie vir u duidelike en volledige beskikbaarheid in ons lewens. Dankie dat U altyd met ons is en dat U Uself aan ons openbaar as 'n liefdevolle en wyse Vader. Help ons om die kompleksiteit van ons aardse lewe te verstaan en die voorbereiding van ons ewige lewe saam met U. Help ons om die lewe hier op aarde gebalanseerd aan te pak sodat ons die roeping van ons lewens kan uitleef soos deur U bepaal. Dankie vir U genade in ons pogings om die pad te loop soos U vir ons wys. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen.